Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. Ja, ons het Woensdagoggend. Ons het gisteraand Pinkster gehad en joh, wat 'n ongelooflike belewenis. So as jy in Wenen is, asseblief kom sluit vanaand 6:00 by ons aan. Dit was regtig ongelooflik spesiaal. Ons gaan voort met Jesaja 42 vanaf vers 14. Ek het lank stil gebly, my stil gehou, my bedwing. Soos 'n vrou wat geboorte gee, kreun ek. Ek hyg en snak tegelyk na asem. Ek lê berge en heuwels droog. Al die plante groei, daarop laat ek verdor. Ek laat eilande en riviere ontstaan. Ek laat vleilande opdroog. Ek laat blindes gaan op 'n weg wat hulle nie ken nie. Op paaie wat hulle nie ken nie, laat ek hulle loop. Ek maak die duisternis voor hulle lig. Die ongelyke plekke maak ek gelyk. Dit is die beloftes, ek voer dit uit. Ek laat dit nie na nie. Hulle sal terugdeins en hulle sal grootliks beskaamd staan. Die wat op afgodsbeelde vertrou, wat vir gegote beelde sê, julle is ons gode. Jo. Vriende, ongelooflike beeld wat ons in hierdie teks kry, dat die Here sê, hy het homself bedwing, hy het dit ingehou, hy het stil gebly, maar nie nou meer nie. En dan gebruik hy die beeld van 'n vrou wat geboorte gee, en dat, wel, soos hierdie vrou hierdie baba vir 9 maande gedra het en gewag het, het hy gewag in die tyd wat die volk in ballingskap was. Maar die wagtydperk is nou verby. En nou gebeur goed. Nou word daar letterlik geboorte gegee. Oor wat God doen. Hy laat blindes op 'n weg gaan wat hulle nie ken nie. So hier word hulle gelei. Die mooiste beeld, ek maak die duisternis voor hulle lig. God gee weer hulle sig vir hulle. En natuurlik weet ons, hy verwys hier nie net na mense wat fisies blind is nie, maar ook hulle wat geestelik blind geraak het en nie meer hoop gesien het nie, nie meer 'n pad kon sien nie. God maak die duisternis lig. Maar hy tree op en hy skep nuwe lewe. Mag hy vir jou ook vandag nuwe lewe gee. Amen. Here, baie dankie vir die teks. Dankie ook vir die mooi daarin en die beloftes wat ons aan kan vashou. Ons eer U in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.